Tenez. Tenez werk rarig. As jy gewig wil verloor, maar jy weet nie hoe nie, Sanet van Tenez het vir jou die antwoord vanmôre. Sanet. Baie dankie Suan. Ek so bly om vanoggend met jou te kan praat. As jy vir my luister en jy sukkel met jou gewig, kom sit nader. Kry jou foon reg en SMS dadelik Tenez na 45509. Nou kom ek vertel vir jou. As al jou vet op jou bolyf sit, dan is jy 'n top fat attack by Tenez. En die oorsaak van jou gewig is gewoonlik 'n toksiese lewer of as jy 'n dame is, dalk te veel progesteroon. As al jou vet op jou onderlyf sit, met ander woorde, dan is jy 'n bottom fat attack by Tenez. En dis regtig belangrik dat ons dan van daai groot boude, bobene en cellulite ontsla raak met ons bottom fat attack program. En as jy vet is, van bo tot onder, het jy meer as 15 kilos om te verloor gewoonlik. En die oorsaak van jou gewig is gewoonlik te veel suiker, bloedsuikerprobleme. En dan ook jou pankreas, wat nie genoeg ensieme afskei om jou kos te metaboliseer nie. En dan werklik waar somtyds van julle sukkel met baie erge mediese probleme. En juist hierom is Tenez daar om jou te help om al die wanbalanse wat jou gewig veroorsaak te hanteer. Ons het 3 programme by Tenez. Ons het ons beginnerspakket wat julle altyd hier op 'n groot ontbyt sien, wat baie maklik is. Jy vervang doodeenvoudig 2 etes 'n dag en jy gebruik jou spesifieke fat attack kapsule en jy kan tot 7 kg in 'n maand op hierdie program verloor. Al wat jy moet doen is om 'n SMS te stuur na 45509 met die kodewoord Tenez. En dan het ons extreme pack. Nou ja, dit is die Rolls Royce van verslanking, soos ek altyd sê. En as jy regtig sukkel om by program te hou en baie oorsake het vir jou gewig, kan jy gerus Tenez nou SMS na 45509. Ek wil ook net graag vir julle sê dat dit vandag ons laaste dag sal wees wat ons spesiale aanbod hier by Groot Ontbyt aanbied. En as jy nie hierdie naweek jou Tenez bestel nie, sal jy van maandag af volprys betaal vir ons produk. Onthou, daar's baie mense wat Tenez gebruik en Tenez werk regtig. Al is jy op kroniese medisyne en al het jy al alles probeer, staan op vandag en vat verantwoordelikheid oor jou eie gewig. Ek wil net vir jou sê, een ding wat jy moet onthou is dat jy die kos met jou hande in jou mond sit en dat niemand jou voer nie. En weet jy wat? Dat jou lyf is en dat dit jou verantwoordelikheid is. En as jy vanoggend hierdie foon vat en jy SMS Tenez na 45509, kan jy net nooit 'n fout maak nie en vir een keer in jou lewe opstaan en maar word en maar bly. Daar is absoluut geen program wat werk soos Tenez nie. Dit het 5 jaar gevat om hierdie reeks vir jou te ontwikkel. So gaan kyk, waar sit die vet op jou lyf? Is al jou vet op jou bolyf? Is dit op jou onderlyf? Of reg oor jou lyf? Of het jy dalk love handles en 'n hangmaag? Dan het jy stres vet en stuur vir ons 'n SMS na Tenez. Onthou, die kodewoord is TENAZ. En dan SMS jy dit na 45509 en 'n opgeleide Tenez konsultant sal jou onmiddellik help om gewig te verloor. Ja, soos jy sê, dit lê in jou eie hande. Baie dankie Sanet. Dankie Suan. SMS nou Tenez na 45509 en maak 'n gesonde lewensverandering. Tenez, Tenez werk regtig.